Goeiedag, dis weer Bernard hierso op dag 4 van ons doelgerig reeks en ons kuier bietjie vandag in Efesiërs 5 van vers 18 tot 20. Ek lees dit weer eens in die Afrikaans 2020 vertaling vir jou. En dit lees as volg: En moenie deur wyn bedwelm raak nie. Daardeur ontstaan losbandigheid. Inteendeel, word vervul deur die Gees terwyl julle onder mekaar psalms, lofgesange en geestelike liedere laat opklink. Ja, van harte tot die Here sing en psalms sing en God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus dank. As ek mag, wil ek hê jy moet die kontras weer eens sien tussen 'n leë strewe na plesier deur dronkenskap met die volheid van die lewe in Christus. Om met die Gees vervul te wees lei tot vreugdevolle aanbidding, dankbaarheid en 'n dieper verbintenis met God en met ander rondom ons. Hierdie daaglikse vulsel is noodsaaklik vir 'n lewendige en 'n dinamiese Christelike Christuslewe. Hierdie verwys nie na mense wat net geestelik is en weird goed aanvang nie. Hierdie verwys na mense wat daagliks hulle fokus op Christus sit en gevul word met die Heilige Gees sodat hulle die doel van God se skepping kan uitleef hier op aarde. Hierdie verwys na mense wat nie meer dink soos die wêreld nie, maar hulle fokus van hulle eie plesier skuif na God se doel en plan vir hulle lewe binne in sy groter doel en plan vir hierdie skepping. Ek maak altyd die grap dat dit is presies soos om dronk te wees, net heeltemal anders. Maar om weggevoer te wees amper soos 'n dronk mens en te doen wat die Heilige Gees van my verlang ten spyte van my ego is waarna hierdie gedeelte verwys. Amper soos om goed aan te vang terwyl ek gesuip is. En ek wil jou vandag aanmoedig om vandag die Heilige Gees toe te laat om in jou en deur jou te werk en ophou om te dink soos die wêreld. Kom ons bid saam. Heilige Gees, vul ons vandag opnuut. Laat ons harte oorloop van vreugde. Laat ons harte oorloop van aanbidding en laat ons harte net oorloop van dankbaarheid, sodat mense in ons gemeenskap U duidelik kan sien en kan beleef. Ek bid vandag Romeine 15:13 oor elkeen van ons. Mag ons gevul word met vreugde, wat die wêreld nie vir ons kan gee nie, maar wat die wêreld ook nie van ons kan wegvat nie. Mag ons gevul word met vrede ten spyte van wat rondom ons aangaan. En mag ons die Heilige Gees so duidelik sien en ervaar dat ons sal radiate met hoop, wat nie iets is nie, maar iemand. In Jesus naam. Amen.